Is daar dalk 'n stokperdjie of 'n belangstelling waarvan meeste mense nie weet nie? Iets wat oom van hou wat ons nie weet nie. Wat sien jy om jou as jy hier kyk? Boeke. Boek lees. En hieronder is nog goed. Nog boeke. Maar daar in die laaie lê daar ou sleutels. Ou antieke slotte. Ou skeermesse. Ou kurktrekkers. Jy weet, hierdie moderne kurktrekker is al 300 jaar oud. Die konsep is al 300 jaar oud. Goed wat ek gehaat het, maar toe ons nou kleiner moet gaan, moes ek al daai goed verkoop. Ek het nog so 'n paar wat ek op geraam het en teen die mure gesit het hier in die ander kamer. Ja, maar my vrou sê ek is 'n hoarder, maar ek is nie. Ek is 'n versamelaar van antieke goed en boeke. En dan ook al hoe nou kan dit nie altyd bekostig nie. Jy weet, om van die ouer boeke die eerste 2, 3 van 'n skrywer te kry is nie maklik nie. Jy weet, daar is nie meer sulke goed nie. Soos as jy hier agter kyk, het ek die Ian Flemings van Casino Royale. Ek het al sy boeke. Ek het die Chitty Chitty Bang Bangs. Jy weet, al daai tipe goed wat jy nie kry nie. Stephen King se Carrie het ek 3 van. Nou oom, dit was vir my die grootste ontdekking, was om oom se liefde en passie vir boeke en om interessanthede nou soos kurktrekkers en so te versamel. Maar toe ek nou so 'n bietjie hier deur oom se versameling gegaan het, het ek op hierdie vreeslike interessante klokkie afgekom wat ek nou nie geweet het of oom dalk, wat se tipe ding is dit die, oom? OK, ek gaan nou vir jou mooi verduidelik. Voor die 81 toe, maar dit het ook al in die vroeëre toere gebeur. Het 'n dame vir die Springbokke elkeen een van hierdie goedjies gemaak. Sy het dit genoem die bokke se klokke. Dit is 'n ding wat as ons Nieu-Seeland toe gaan of wat ook al, moet ons hierdie ding aantrek en as ons uitgaan om jou te vind, sal die klokkie lui. Gesê as die ouens rondloop, moet daai klokkie kan gaan, dan gaan die mense weet darm waar om jou te gaan kan vind.